Ik moet standen, joh. Ik moet er al die piercing schoonmaken. En ik kan jullie zeggen, dit gebeurt als je gaat sterven. Ik heb baie siek geword op die oomblik, en ek gedink daar was iets verkeerd saam met my niere. En terwyl ek so daar lê, het
die dokters vir my inspekteur gegee, maar ek was allergies geweest vir daardie inspekteur. En onmiddellik begin ek te swel, en alles trek toe, kan nie asem kry nie. En ek lê op die bed, en my hele liggaam swel op en die togte agter heen en weer, en ek sien onmiddellik, ek voel ek sterwe. En ek sien aan my linkerkant, en daar die heerlikste doodsengel aan die kant. En ek kan nie skree nie, maar in my gees skree ek, Jesus, Jesus, help my asseblief, Jesus. En onmiddellik sien ek 'n groot skynende lig kom van hierdie regterkant af. En dit kom sit so op my bors. En onmiddellik toe die lig so op my bors kom, toe verdwyn hierdie figuur van dood. So dit is wat gebeur. Baie mense as hulle sterwe, voor hulle gaan sterwe, dan staan die duiwel aan die kant en die Here staan aan die ander kant. En as jy vir Jesus gedien het, en Jesus is in jou hart in, dan kan die dood jy sal sterwe, maar jy gaan na Jesus toe. Maar as jy hier is, en die doodsengel het gekom, en hy neem vir jou na die ewige duisternis, betalnis. So, ons kan sien, Frans het die geleentheid gekry. Maar as Frans so aangaan, dan wag daar iets vir hom. Jy kan al die geld hê van die wêreld. Wat gaan jou nie niks baat nie. Jy kan dit nie saam met jou doen. Jy kan al die juwele, die diamante en alles wat rykdom betref, jy kan dit nie saam doen nie. Dit gaan agterbly. As die persoon 'n dronkaard gewees het, of 'n verslaafde gewees het aan droge, dan jy kan dit nie saam doen. Dan kom die doodsengel en hy sê, jy is myne. Ek kom na jou. Ek kom agter jou aan. Jy kan maar skree, jy kan maar slaan, jy kan maar alles doen wat jy wil. Dit sal nie gaan nie. Hy gryp jou aan die hand. En hy sê, kom, jy gaan saam met my. En jy skree, asseblief. Daar het persoon net gehoor van Jesus, net soos julle elke dag. Julle hoor elke dag van Jesus. In die Sondagskool, Vrydag is so, waar jy miskien in die skool is, hoor jy van Jesus. Maar hierdie persoon het besluit weer. Hy is lief vir die wêreld. Hy wil nie die 10 gebooie van God onthou nie. Jy sal geen ander gode voor my hê nie. En hy wil nie gebid het en die Here vergifnis gevra het nie. Hy het 2 keer gedink, sal ek of sal ek nie? Sal ek vir Jesus aanneem of sal ek nie vir Jesus aanneem nie? En so het hierdie persoon gesê, dit was te laat. Baie mense, hulle sterf onmiddellik. My man het gewerk as 'n verpleegster daar in Duitsland, luister mooi. En daar het hy gesien, baie mense sterf, ou mense. Party mense het hulle geleef die bed, dan het hulle met hulle hande so in die liggaam gesê, nee, ek wil nie sterf nie. Maar dan het die doodsengel gekom. En hulle geneem, en hulle is verlore. Ek wil nie daar saam met hy wat sê nog nie. Ek wil gaan na Jesus. En dan sien hierdie man, hy het 2 gedagtes gehad. Sal ek of sal ek nie? Sal ek of sal ek nie? Waar staan jy? En dit wil ek vandag net tot daar gaan. Is jy bereid as Jesus kom? Niks van jou aardse besittings gaan jy. Nie jou ma nie jou pa nie jou broer nie jou suster nie,
nie jou tannie nie. Niemand gaan vir jou red behalwe Jesus. Waar staan jy vandag met Jesus? Hoe lyk jou hart vandag? Is jou hart, soos ons gesien het? Is jou hart vandag vol van die duiwel? Is jou hart vandag vol van hierdie goed wat jou gaan wegneem? So, ek wil jou sê, kan jy net vir daardie meisie kan sê, hulle moet nie gaan sê. Sit daar. Wat mijn vrouw geplaatst is zwaar. Ik heb baie jaren ook eendag in Namibië geleefd. Ik is van deze van ik heb in Namibië daar in het noorden geleefd. En ik was een paar jaar bezig. Daar heb ik mijn vrouw nog niet gekend. Dat was nog niet zo lang meer, ik kees hem niet, ik was een leraar. Ik heb allerlei geld gehad. Ik heb allerlei rijkdom gehad. Ik heb allerlei vreemd gehad. Maar ik was wel baie boze mens, baie kwaad. Baie violent, ik was een baie violent mens. Ik heb soms geslaan, want ik was baie geslaan van mijn ouders. Ik heb mij niet geslaan. So ik heb dit oorgedragen van mensen. Na die dag, dan kwam een dag waar ik al mijn rijkdom verloren en ik heb nog niet van Jezus geweten. Die dag waar alles weggegaan is, feitelijk alles weggegaan is, toen wil ik mijzelf doodgemaakt. Je zegt, het is klaar met die praat, daar is niet meer geld niet, daar is niet meer fame niet, daar is niet meer vrouwen niet. Ik mag mij dood, ik wil mij dood geschieten. Maar die Heer heeft me tegen. Maar ik wil zeggen, hij rijkdom helpt je niet. Fame helpt je niet. Ik kan een lekker leven, het helpt je niet. Du was in een van die mensen, als die man, vol die dingen. Maar er wordt iemand van mij van Jezus verteld. Niet iemand, Heer. Dus schreeuw ik uit naar die Heer. Ik geloof niet aan die Heer niet, want ik is een goddeloze mens. Ik is slecht, maar help mij. Met Jezus mee. 35 jaar geleden. En Jezus in mijn leven. Alles verloren. Als ik daar eens aan dood gegaan ben, zal ik in die hel belanden. Ik weet het, ik zal in die hel belanden. Maar niet in het. Maar God zijn genade is groter als enige duivel. Als je die Heer wil aannemen, hij schenkt je die genade, want hij is lief voor je. En hij zal alle getuigenis geven. Dit is een getuigenis van mij, kort getuigenis. Maar net zoals mijn vrouw gezegd, die getuigenis zijn allemaal verdwenen. En ik was vrij in de Heer. Van die tijd af heb ik Jezus nagevolgd. Niet meer geld, niet meer rijkdom, maar een wonderlijke familie met 4 vrienden. Doden, Jezus is goed voor ons. Hij redt ons als ons wil. Hij redt ons weer. Nou, laat ons nog eens zien. En dan is het Christus nou. God is niet hier zelfs aan de kaart om alles te doen. Maar zoals ik jullie zeg bijvoorbeeld. De geest van de Heer is weggegaan. De engel van de Heer is weggegaan naar Azië. Om dat Frans te verlaten.
harte vind wat hulle eendag wil word en dat hulle van napier na 'n hoër standaard toe kan lei. As ons weet, alle jong manne en jong vroumense hier hulle lewens weggegooid het, maar hulle weet dat dit nie goed is om die duiwel te volg nie, maar goed is om die Here te volg. Dat die regverdige man is altyd die beste oplossing. So dank liewe Jesus vir alles wat U vir ons gedoen het hier vanmiddag. Mag hierdie kinders veilig huis toe kom en hulle ma's en pa's baie gelukkig is met hulle omstandighede in Jesus naam. Amen. Dan gaan Luke en Sedwin en Dylan en daar saam met ons auto en hulle gaan Nee, jy moet hem snijden. Ek is klaar gesny. Klaar gesny. Ja. En dan gaan ons nog die kop binne te bring tot in die saal. Ons gaan staan sit. Ons gaan staan. Ons gaan